Nerve-wracking. Dat is wel vast. Nerve-wracking, sê ek vir jou. Oh, ek het nie gedink het so vreselik nie. As nou so vangrij, gooi hulle die sleutel weg. Doreen, jy moet gaan vir klas, voor jy weer achter kasse wieler skuif. Ja, Antie Stienie. Kom, ek gaan maak vir ons iets om te drink, wat ek nou nodig het is een dop. Roep my as jou pa by die huis kom.